goeiemôre. 'N wonderlike dag, 'n geseënde dag, 'n dag van die Here. Ja, vandag is vir my as kind van God 'n groot dag. En net in geval jy dalk wonder hoekom, dis omdat ek weet God het my uitverkies. Ons trek vanoggend by Efesiërs 1 vers 5 en 6. Ons het laas keer afgesluit met Efesiërs 1 vers 4 wat sê, luister mooi, so het hy nog voordat die wêreld geskep is, ons in Christus uitverkies, nee, uitverkies, om heilig en onberispelik voor hom te wees. Vers 5, in sy liefde het hy, die Here, ons, volgens sy genadige beskikking, toe ook al daarvoor bestem, om deur Jesus Christus sy kinders te wees. Ja, ons is uitverkies om God se kinders te wees. Nou, as ons kyk na vers 4 en 5 wat ons nou gelees het, dan sê Paulus uitdruklik dat die Here ons uitverkies het. Die woord uitverkies, wil ek net vir jou sê, dit kom 29 keer voor in die Bybel. En so beklemtoon Paulus dat ons verlossing net van God afhang, omdat ons uitverkies is. Dis nie iets wat ons gedoen het nie. God het ons uitverkies en na Jesus toe getrek. Alles die wil van God homself. Ons word nie gered omdat ons dit verdien nie, maar omdat God genadig is en hy ons wil red. Dis nie iets wat ons gedoen het wat God laat besluit het om ons te red nie. Glad nie. Hy doen dit net omdat hy wil. Dis God se wil. Dis nie my wil nie, dis God se wil. Daarom sal jy nooit met reg jouself op die skouer kan klop oor jou verlossing nie. Want dit was nie jou wil nie, dit was God se wil. En dank om daarvoor, Here. Ons is so dankbaar vir u woord. En vir die Heilige Gees, Heilige Gees, U is so welkom hier in ons midde en in ons harte. Luister, jy is uitverkies deur God self. Maar weet jy wat lees ek daar in Matteus 22:14? Dit staf die woorde wat Jesus baie, baie duidelik sê. Jesus sê daar baie is geroep. Baie is geroep, maar min is uitverkies. Min is uitverkies. Daar is twee paaie, die smal pad, die pad na die Here, en die breë pad, die pad na die hel. Ons kan nooit regtig ons verlossing verstaan nie, of reg verstaan nie. Hoekom nie? Want God het daaroor sy besluite geneem, lank voordat ons gebore is. Toe het God hierdie besluite al geneem. En as dit van ons afgehang het, dan sou God ons nooit as sy kinders aanvaar het nie. Maar deur Christus Jesus se toedoen, is en staan ons heilig en onberispelik voor God. God het jou sy kind gemaak, en hy sien jou soos jy skoon gewas is deur die bloed van Jesus Christus. Heilig en onberispelik. Glo dit, kind van God. Vers 5 wys dat God het jou sy kind gemaak. God het jou daarvoor bestem. Nie deur iets wat ek en jy gedoen het nie, maar deur Jesus se toedoen het ons deel geword van God se gesin, nê? En is ons saam met Christus erfgename van God, sê Romeine 8 vers 17. Het staan daar geskrywe, en omdat ons sy kinders is, is ons ook erfgename. Ja, ons is erfgename van God. Ons is erfgename saam met Christus. Aangesien ons deel het aan sy lyding, sal ons deel hê aan sy heerlikheid. Nou, ek wil net 'n bietjie meer uitbrei oor die woord van uitverkiesing. En ek wil 'n paar skrifte saam met jou deel. Ek is die Here dankbaar, want vandag weet ek, ek is uitverkies om God se kind te wees. Ek vra jou, is jy uitverkies?
Nou kom ek sê vir jou wat die woord van die Here vir ons sê. En ek herbeklemtoon, 'n mens wat in geloof glo, is alreeds deur God in Christus uitverkies om in 'n besondere verhouding van volkome en toegewyde liefde voor God te leef, wat eg en opreg is. Nou, wie is uitverkies? Hoe weet ek? Ek is ook deur God uitverkies as sy kind. Wel, ek gaan vir jou Kolossense 1 vers 22 en 23 lees. Ek ervaar deur die Heilige Gees en ontvang ons wat Jesus aangeneem het, die versekering dat ons uitverkies is. Daar staan geskrywe en dit sê baie duidelik vir ons. Vers 22. Maar nou het hy die Here ook julle met homself versoen, deurdat sy seun as mens gesterwe het om julle te heilig, sonder smet en onberispelik voor hom te stel. Maar dan moet julle vas en sterk bly in die geloof, sê die Here, nê? En julle nie laat losruk van die hoop wat in julle gewek is deur die evangelie wat julle gehoor het nie. Dit is die evangelie wat aan al die mense op die aarde verkondig is en waarvan ek, Paulus, 'n dienaar geword het. En verder sien ons daar in Hebreërs 9 vers 13 tot 15. Wanneer die bloed van bokke en die bulle en die as van 'n vers op die onreines gesprinkel word, maak dit hulle uiterlik rein. Hoeveel te meer sal die bloed van Christus ons gewete bevry van die las van dade wat tot die dood lei, sodat ons in die lewende God kan dien. Hiervoor het Christus immers homself as die volkome offer deur die ewige Gees aan God geoffer. In vers 15 sê, daarom is hy ook die middelaar van 'n nuwe verbond. Luister mooi, sy, Jesus se dood, het plaasgevind om mense te verlos van die oortredinge wat onder die eerste verbond begaan is, sodat die wat geroep is, die beloofde ewige erfenis kan ontvang. Nou, in Hebreërs 9 vers 14 het dit mooi gestel dat, omdat die bloed van Christus 'n hartsverandering bewerkstellig, is dit vir die gelowige nie onaangenaam en nie moeilik om hulle lewe in te rig soos wat God dit wil hê nie. Ja, somtyds is dit moeilik, maar jy sukkel om dinge te verander in jou lewe omdat die Heilige Gees met jou praat, maar dis nie moeilik om jou lewe in te rig soos wat God dit wil hê nie. Is dit wat jy doen? Rig jy jou lewe in soos God dit wil hê, kind van God? Dit is die Heilige Gees wat jou natuurlike geaardheid verander, sodat jy al meer en meer wil doen wat God wil hê jy moet doen. Ons lees daar in Filippense 2 vers 13, julle moet met eerbied en ontzag daarop toelê om as verloste mense te lewe. Jy moet jou met eerbied en ontzag daarop toelê. Vers 14, doen alles sonder om te kla of teë te praat. Sorg dat julle bo alle verdenking staan en opreg bly, onberispelike kinders van God te midde van ontaarde en korrupte mense. Ja, sê die woord, tree onder hulle op as ligdraers van die wêreld, deur die woord van die lewe van God uit te dra. Nou, jou nuwe hartsingesteldheid veroorsaak dat jy jou grootste vreugde daarin vind om God te dien en te doen soos die Heilige Gees jou lei. Hierdie uitverkiesing is 'n bewys van die liefde van God vir sondige mense, wat hy deur Jesus Christus
uitverkies het as sy kinders. Romeine 8:29 sê, die wat hy lang tevore verkies het, die het hy ook bestem om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat sy seun baie broers kan hê van wie hy die eerste is. En die wat daartoe bestem is, het hy ook geroep. En die wat hy, die Heere, geroep het, het hy ook vrygespreek. En die wat hy vrygespreek het, die het hy verheerlik. En ek wil afsluit met hierdie woorde. Uitverkies. Uitverkies in sy totaliteit, dink ek, sal ons mens op die aarde nooit maar nooit ten volle kan begryp nie. Want dit sluit die totale almag van die soevereine wese van God, sy volkome wil, geopenbaar en verborgen, nie, en sy volkome goddelike plan van die begin tot die einde in alle ewigheid in. Dit sluit dit alles in. En die genade, 'n wonder dat ek en jy as sondige verlore mense deur wedergeboorte en vernuwing volkome in alles deel kan wees. O Heere, ons dank U vir hierdie wonderlike voorreg. Al kan ons die uitverkiesing nie werklik verstaan nie, weet ons wat U vir ons sê deur wedergeboorte, dit wat vol in die woord opgeteken is. En ons eer U daarvoor. Word verheerlik, Here. En mag ons gebede en ons gedagtes soos 'n wierook opper opstyg na U troon. Amen. Seën, vreugde en vrede vir jou, vrygespreekte verheerlikte kind van God, wat hy self vrygespreek het. Mag jy 'n geseënde tyd vorentoe hê in die woord van die Here. Amen. В час, когда труба Господня над землёю прозвучит, и настанет вечно светлая заря. Имена он всех спасённых в перекличке повторит. Там по милости Господней буду я. На небе умерших во Христе, во дворенья их в обители царя. Всех святых, омытых кровью пролитою на кресте, созовет он и на зов отвечу я. На небесной перекличке, на небесной перекличке,
перекличке будущее, на небесной перекличке. Там по милости Господней буду я.